Goeiemiddag al die Afrikaans eerste taal leerders en onderwysers. Julle skryf môre 'n baie belangrike vraag, so dit is julle laaste kans om punte op te tel. Ek wil baie dankie sê vir ons aanbieders wat bietjie van hulle merkwerk af weggeskeer word om julle te help. Ons aanbieder is betrokke by die merk van vraestel 2, die interne moderator, juffrou van Eden. Ek neem aan dis jy wat praat met ons vandag. Ek weet nie of iemand anders ook gevra het nie. Laat ek gou kyk of julle Marcel, is dit jy wat gaan praat? Ek sien jy's ingesit daar op die presenter. Ja, Narim, dit is ek en Amanda wat gaan praat, maar Goed, dankie vir die verwelkoming. Die interne moderator en die hoofnasiener van die Vrystaatse vraestel 2. So hierdie mense ken van. Hulle gaan vir julle wenke gee wat om te doen en luister wat om nie te doen nie, sodat julle suksesvol kan wees met môre se vraestel. So sonder om verder iets te sê, ek sien die Word dokument, ek dink almal kan hom duidelik sien. So ons gaan daar volgens werk. Jackie, baie dankie daarvoor. Dan is julle aan die woord. Goeiemôre almal. Ons begin sommer onmiddellik met wanneer jy jou vraestel kry môre in jou hande. Matrieks, ek hoop julle het nog 'n klein bietjie energie binne in julle om te studeer vanmiddag en vanaand. Julle kan dit doen. Goed, haal asem. Jy het jou boek gelees, jou drama gelees, jou kortverhale gelees of jou gedig behandel. Dink net mooi. Dit was in die klas, haal nou weer asem. Kyk na die voorblad van jou vraestel. Het jy die regte vraestel? Veral skole waar huistaal en eerste addisionele taal is, maak seker dat jy die regte vraestel beantwoord. Moenie skrik vir die aantal bladsye nie. Jy weet watter vrae om te antwoord. Jou onderwyser het mooi vir jou gewys hoe lyk 'n einde van die jaar vraestel. Vraag 4 is Lien se langstaan skoene. Vraag 7 is Vila se kind. Vraag 8 is kortverhale. Vraag 9 is gedigte. So jy weet, St. Michael's weet byvoorbeeld, hulle antwoord vraag 4 en vraag 7, want dit is wat hulle gedoen het. Eunice weet, hulle antwoord vraag 4 en vraag 9. Want dit is wat hulle behandel het. Maak seker dat jy weet watter om te beantwoord. Elke vraag tel 35 punte in totaal en die 35 plus die 35 is 70. Jy het 'n bietjie meer as 'n uur om elke genre te beantwoord. Jy het 1 uur en 15 minute. Bladsy 2 van jou vraestel gee vir jou die instruksies en die inligting. Dit is nie net daar om ink te mors nie, lees daardeur. Bladsy 3 is die inhoudsopgawe, merk die vrae wat jy gaan antwoord. Jy gaan 2 genres in 2 verskillende afdelings beantwoord. Die voorbeeld is daar vir jou. Nommer jou vrae duidelik. Laat reëls oop tussen jou antwoorde, skryf leesbaar. Ons merk tot laat in die aand, ons wil nie sukkel om dit te kan lees nie, moenie punte weggooi omdat jy onleesbaar skryf nie. Moenie Engelse woorde gebruik nie. Ons lees dit nie eers nie, ons druk dit toe. Die enigste toelaatbare Engels is wanneer dit in die teks gebruik word. In Lien gebruik hulle baie Engels, hulle praat van die coffee shop, dan mag jy Engels gebruik. Wanneer jy iets doortrek, doen dit netjies en duidelik. Nie 'n ligte potlood gebruik nie, maak seker dat ons kan sien, dit is doodgetrek. Begin elke afdeling op 'n nuwe bladsy, asseblief. En nou is jy gereed om te begin. Elke vraag het 2 uittreksels, julle het dit nou deur die jaar gesien. Jy moet die vrae by albei uittreksels doen. Wanneer jy kortverhale en gedigte doen, is daar 2 kortverhale of 2 gedigte in plaas van die 2 uittreksels. En die punte is altyd 17 plus 18. Baie belangrik. Die uittreksel wat daar vir jou gegee word is nie 'n begripstoets nie. Lees deur die uittreksel
en plaas dit binne die konteks van die werk. Jy gaan weet waar in die storie is hierdie uittreksel van. As jy Lien gedoen het, en die uittreksel is by Sproet wat vir Lien na sy huis toe vat, dan weet jy dit is net na Tibby se ongeluk. Wat gebeur, wie's betrokke, waar gebeur dit, en wat gebeur voor en na die uittreksel? Die tipes vrae wat jy kan verwag is as volg. Daar's 'n invulvraag. Hulle vra gewoonlik, voltooi die volgende paragraaf korrek deur die ontbrekende woorde in te vul, en dis gewoonlik daardie maklike vragies oor die karakters. As jy aan Phila dink, Phila se man se naam was, hulle het soveel kinders gehad, hulle het ook Hanskind gehad, wat was sy naam, daardie agtergrondkennis wat oor die inhoud gaan. Dit is gewoonlik die wie, die waar, die wat en die hoe. Dan die volgende vraagie wat jy gaan kry is, gee 2 redes of 2 voorbeelde of 2 wenke. 2 reasons, 2 examples, tips. Wanneer hulle vir 2 vra, maak seker dat jy hulle duidelik antwoord met kolpunte of met nommers of met streepies, dat ons weet dit is jou 2 antwoorde. Onthou, daar's altyd 'n bedoelvraag. Wat bedoel iemand met die volgende woorde? En dit beteken mean. Wat beteken dit in die konteks? Daar is ook vir jou voorbeeld nou op die skerm. Tibby praat soos Tibby van lank gelede. Wat bedoel Lien met hierdie woorde? Sy bedoel Tibby praat soos Tibby voor die ongeluk. Dan is daar altyd 'n waar of 'n onwaar vraagie, en jy kry nie 'n antwoord vir die waar of onwaar nie. Hulle vra dit deesdae al, hoekom is die volgende stelling waar of hoekom is dit onwaar? Jy moet vir ons 'n rede gee. Die kolomvraag, daar is altyd een. Kies die karakter in kolom B by die les wat Lien geleer het in kolom A, of kies die karakter in kolom B by die lesse wat geleer is in kolom A. Jy weet hoe antwoord jy hom, jy skryf die nommer van die vraag neer en die letter wat daarby gaan. Vrae wat 2 dele het, is gewoonlik die hoe verskil Tibby van voor die ongeluk met Tibby van na die ongeluk. Dan moet jy albei kante na verwys. Jy moet vir ons sê, Tibby voor die ongeluk het die entertainment corner gehad, hy was vrolik, hy was gelukkig. Na die ongeluk het Tibby opgehou praat en hy wou eers nie die karretjie hê nie en hy was negatief. Nog vrae met 2 dele is die voordele en nadele, voor en na, oorsaak en gevolg, ironie, verskil, ooreenkoms, vergelyk, en hoe sluit die situasie by die titel van die drama aan. Dan is daar die hakievraag en motiveer. Gee die korrekte antwoord uit die tussen hakies. Hulle gee vir jou 'n stelling en daar is 2 antwoorde en jy moet kies. En dan is die volgende vraag, motiveer jou antwoord. En by daardie vraag wat belangrik is as jy die eerste een verkeerd het, is die tweede ene outomaties ook verkeerd. Die veelkeuse vraag, baie belangrik dat jy die letter neerskryf langs die vraagnommer. Lees die hele vraag, begin by die begin van die vraag, kyk watter aanhaling gee hulle, en dan lees die vraag wat gevra word. En dan eers kies jy watter antwoord jy dink is die mees korrekte een. By oop vrae, waarom kan 'n mens sê dat? Hoekom dink jy? Of wat sou jy anders gedoen het? Watter les het jy geleer? Waarom kan jy simpatiseer? Stem jy saam? Hoe sou jy reageer het? Wat sou jy in die situasie gedoen het, gedink het, gevoel het? Onthou om al daardie vrae te motiveer. Moenie net sê, as ek Lien was, het ek weggeloop nie. Sê, hoekom sou jy weggeloop het? Weet wat beteken die letterlik, figuurlik, denotatief, konnotatief, simboliek,
vergelyking, metafoor, personifikasie. Nou het jy die buitelyne van die vraestelle en nou gaan ons na die inhoud toe. Jackie, as jy vir ons kan aanbeweeg na ek skryf Vrydag, wat nou? Baie dankie. Eerste dingetjies, as jy nou sit met jou genres voor jou, waarna jy gaan kyk, ken jou storie, ken jou drama, ken jou kortverhale, ken jou gedigte. Weet wie is die karakters, weet wie is die hoofkarakter, wat gebeur met die hoofkarakter, waar gebeur dit met die hoofkarakter, wie is die ander karakters, ken die storielyn, wat beteken dit, wat gebeur in die storie, wat is die belangrikste dinge wat in hierdie storie gebeur, hoe laat die karakters, of wat die karakters doen, of wat met die karakters gebeur jou voel, en wat sou jy gedoen het, as jy hierdie karakter was. By die drama is dit belangrik om te weet dat jy besig is om 'n draaiboek te lees, 'n script. So daarom is daar toneelaanwysings om vir jou te sê wat die karakters doen. Gedigte is 'n bietjie anders. By gedigte kry jy die volledige gedig in die vraestel. Jy moet die uiterlike bou van die gedig ken, jy moet jou stylfigure ken, jy moet weet wat is alliterasie en assonansie, die tema van elke gedig, die simboliek as daar is, en wat die digter vir jou wil sê. Meneer Cronje gaan dit ook net nou vinnig vir jou vertel. Dan gaan ons nou sonder enige verdere verduideliking na Lien se langstaan skoene toe gaan. Goed, die hoofkarakter is natuurlik Lien, wat saam met haar ma en haar boetie in 'n woonstel bly. En sy bly nie lank in daardie woonstel nie, ons weet sy het eers in 'n groot huis gebly en hulle het baie geld gehad. Sy is in matriek, sy is nou in 'n nuwe hoërskool Jacaranda, waar sy nog nie lank was nie. Sy maak nie maklik vriende nie, want sy wil nie deel wees van die skool nie. In die boek sê hulle duidelik, sy haat die plek. Sy luister graag na Norah Jones, want sy sê die lirieke van die liedjies praat met haar. En Lien se droom is om oor see te gaan, om weg te gaan, om 'n vliegtuigkaartjie te koop. Wanneer jy na Lien kyk, watter karaktereienskappe het sy? Lien is verantwoordelik, al wil sy nie dalk altyd wees nie, is sy. Sy probeer om vir die gesin te sorg. Sy maak seker daar is kos op die tafel. Sy werk hard, want sy doen wat sy kan om geld te maak. Sy is onselfsugtig. 'n goeie voorbeeld daarvan was toe sy haar gratis haarsny vir haar boetie gegee het. Sy is medemenslik. Sy help vir Bram om 'n borg te kry. Sy het sy broek se soem ingesit. En sy is lojaal aan haar vriende. Aan die einde nooi sy selfs vir Tibby en Roos na die toneelopvoering toe. En sy vergewe haar ouers aan die einde van die verhaal. Die ander karakters wat baie belangrik is in Lien se onmiddellike omgewing is haar ma, Christine Jooste. Ons weet almal, as ek onmiddellik nou vir my leerders vra, sal hulle vir my sê, sy drink wyn en sy luister klassieke musiek. Christine sukkel om haar nuwe situasie te aanvaar. Sy was altyd 'n musiekonderwyseres, sy werk nou by Binnelandse Sake en ons weet in die boek praat hulle dat sy gereeld 'n runny tummy het. Sy weet sy drink wyn, sy's 'n alkoholist, sy kan nie vir haarself en haar kinders sorg nie. Sy gaan kliniek toe. En dan het sy 'n terugslag weer 'n keer toe sy haar werk verloor by Binnelandse Sake. Toe word sy gevang vir winkeldiefstal en sy gaan 'n tweede keer kliniek toe. Maar sy vra vir Lien om verskoning vir haar aandeel in hulle swaar kry. Wat weet ons van die pa? Ons weet hy's in die tronk. Hy was 'n prokureur. Ag Jackie, as jy net vir ons kan opskuif. Hy het geld verduister. Toe Lien vir hom gaan kuier het sy gevra, hoekom het hy dit gedoen? En sy het gesê, hy was gierig, gulsig geraak. Daarom is hy uitgevang.
Hy is tot 4 jaar gevangenisstraf gevonnis, hy het 2 jaar uitgedien, en in die tronk het hy bietjie verander. Lien het dadelik gesê, hy is nie meer die gladde bek prokureur wat sy onthou nie. So hy het bietjie na homself gekyk. Aan die einde van die roman, as die gesin na die video kyk en naspel, weet ons, hy is weer terug by sy gesin. Dan is daar Lien se broer, Bram. Ons weet hy verlang na sy pa en die dae toe hulle nog klein was, want hy kyk na die ou tuisvideo's. Dit lyk nie of hy altyd omgee by die huis nie, want hy help nie. Maar hy probeer om homself besig te hou. Hy speel cricket en hy kuier graag by sy vriend. 'n volgende persoon wat baie belangrik in Lien se lewe is Wouter. Hulle het saam by Jacaranda begin in graad 11 en hulle het daar in die kantoor gesit terwyl hulle ouers die vorms ingevul het en hulle was albei maar baie bang vir die nuwe skool. En toe bietjie later het hulle vir mekaar by die tandarts gesien en toe het hulle koffie gaan drink by Wimpie. Hy bly by sy ma. Sy ouers is geskei en sy pa bly in Bloemfontein en ek sê gereeld vir my kinders, dit is om vir ons te sê Bloemfontein is die plek want hy vertel altyd vir hulle hoe fantasties is Bloem. Hy ondersteun Lien in alles. Toe sy by Tant Malie se tuin gewerk het, was hy daar en hy het 'n groot stuk koek bestel al eet hy nie eintlik soet goed nie. Hy help haar as sy ma dronk by die skool opdaag. Hy het hulle teruggevat na die woonstel toe. En toe hy met Rietjie begin gesels het, was Lien regtig jaloers. Hy vra vir Lien matriekafskeid toe, hulle noem die matriekafskeid die sirkus. En aan die begin wou Lien nie gaan nie, maar sy het geweet Wouter wil gaan en later het sy ja gesê. Hy laat Lien altyd beter voel, hy laat vir Lien lag. En daar in hulle woonstelgebou bly 'n dierbare tannie Bets. En eendag toe Lien saam met haar gery het Wailes toe, het Lien vir haar gevra hoekom het sy nie getrou nie. En sy het gesê, want sy wil nie met ander mense se probleme sit nie. En dit is nogal ironies. Want tannie Bets sit met die Jooste se probleme en sy help hulle gedurig. Sy sien hulle kry swaar en stuur vir hulle etes. Sy het vir Lien die werk gekry by Malie se tuin. Sy het Lien se 18de verjaarsdagpartytjie in haar woonstel gehou. Sy het vir Lien en Bram gesorg toe ma in die kliniek was. Sy het seker gemaak Christine is by die toneelopvoering. Tannie Bets hou van eet, maar sy behoort aan Wailes waar sy op Saterdag gaan om haarself te weeg. Want anders wat ook vir die Joostes baie gehelp het, is Gerard of Kyfie of die dominee. En hy het vir die Joostes in hulle woonstel kom kuier om te sien hoe dit gaan. En aan die begin het Lien gesê, hy is te lig in die broek vir die Joostes. Maar hoe meer sy met hom te doen gekry het, sy besef, hy kan hulle help. Hy het ook vir die ma of vir Christine in die kliniek gekry. Hy het met die bestuurder van die winkel gaan praat waar Christine die wyn gesteel het, gesê dis nie nodig om die polisie te bel nie. En hy het vir Lien van die straat af gekry. Toe hy vir Lien huis toe gevat het en vir haar gevra het om 'n lys te maak van al die uitgawes sodat hy die kerk kan vra om te help. Hy het vir Lien vertel dat sy moontlik hulle seentjie kan oppas vir ekstra geld en hy het ook vir die ma 'n moontlike musiekpos gekry. Die volgende karakters is ook baie belangrik in Lien se lewe. Ek gaan net vinnig oor hulle gaan. Ek gaan vra dat hierdie gedeel word en dan kan jou onderwysers dit vir jou stuur. Lien het toe later 'n paar vriende by die skool gemaak. Mimi is die eerste enetjie. Mimi is daardie klein meisietjie met die groot stem, baie eienaardig. Hulle bly in 'n reuse huis en hulle is baie ryk. Sy het haar eie chef, sy het 'n drywer Joe en sy en Lien het vriende geraak toe sy vir Lien genooi het na haar verjaarsdag toe. Sy het vir Lien reguit gesê, sy sien Lien vat nie stront van die spul by die skool nie en dit impres haar.
Sy het later ook 'n tatoeëermerk van 'n besem gekry. Sy voel sterk oor vroueregte. Dit is waarom sy juist dit gekry het. Sy het vir Lien mooi verduidelik. Dit is iets wat sy na kan kyk en sy weet as sy nie die regte steps het nie, kan sy dalk in 'n kombuis eindig met 'n besem. Hein was ook in daardie eerste LO groepie as jy reg onthou. Hein werk graag met sy hande, hy het gehelp om dekor te bou. Dis waar Lien hom regtig ontmoet het, was een aand na repetisie, toe hy mondfluitjie gespeel het in die donker op die paviljoen. Sy pa het 'n konstruksiebesigheid en hy het later vir Tibby 'n karretjie gebou. Hy en Lien het baie na mekaar geraak, soveel so dat hy Lien na die matriekafskeid genooi het. En ons kon aflei in die roman aan die einde dat hy Lien se kerel is, wanneer hulle na 'n video kyk waar hy met sy arm om Lien staan. Twee mense wat vir Lien baie raad gegee het in haar lewe is Roos en Tibby, wat sy ontmoet het by haar derde werk, waar sy bedel op straat. Baie belangrik, die raad wat Roos vir haar gegee het, sy het vir Lien gesê, sy moet gemaklike skoene kry, en sy het vir Lien gesê dat haar bord te fancy is. In die boek vertel hulle vir ons bietjie agtergrond van Roos, waar sy vertel van hoe hulle op 'n plaas gebly het, en sy het aan die einde, terwyl sy beklei het met Lien aan die begin, 'n groot vriendin van Lien geword. Lien het haar 'n great pal genoem. Tibby is daardie vrolike man met die blou bil vlag, wat die lewe op die straat ken. Hy het vir Lien sommer goeie raad gegee. You must look them in the eye, moenie aggressief wees nie, sê altyd dankie, die Here seën u. Nou, enige leerling wat na hierdie nou luister, kyk baie mooi, dit is die Here seën u, nie die Here sien u nie. Kyk baie mooi. Hy hou van sokker eerder as rugby, maar hy weet die mense gaan geld gee as hy sê hy is van die Bulls. En almal is baie lief vir hom, maar ons sien wanneer dit kom by geld gee vir die karretjie, kon die ander bedelaars nie regtig help nie. Mense saam met wie sy gewerk het. Die mense saam met wie sy gewerk het nog is Dirkie en Donovan. Dirkie bly ook in dieselfde woonstel as Lienele, by Millennium Creations gewerk, as haarkapper saam met Donovan. Hy het elke keer baie vir Lien gehelp. Hy was daar toe Lien se ma dronk by die huis gekom het en het gesê Lien moet met Kyfie gaan praat, en hy het hard probeer om vir Lien by Creations te hou toe Sue Ellen wou terugkom. Ons weet ook hy het haar gehelp om Tibby na die ongeluk in die hospitaal te kry. Donovan slaan die gitaar by Millennium Creations, dit beteken hy is baie bossy. En hy het aan die begin alles wat Lien doen vergelyk met hoe Sue Ellen dit gedoen het. Hy skinder graag saam met sy kliënte, hy noem vir Lien engel en sy haat dit. En hy en Dirkie het ingestem om Brahms se cricketspan te borg, en hy het vir Lien gevra om terug te kom na Millennium Creations later. Nou gaan jy vir my sê, goed, nou ken jy die belangrike karakters, daar's nog 'n paar, daar's heelwat karakters wat jy gaan sien op die skerm nou, Juffrou Breitenbach, Sproet, dan Mali, Christian, Sally, Sue Ellen, Nora Jones, al is sy nie 'n fisiese karakter nie, maar jy gaan nou vir my vra, maar wat gebeur in die boek? Ag Jackie, as jy dalk net vir ons kan aangaan. Ja, sy. Ek gaan net vinnig, julle weet, daar is baie hoofstukke, 42 om presies te wees. Die voorspel gee vir ons 'n prentjie van hoe dit was toe alles nog goed was. Dan ontmoet ons vir Lien, haar ma in Braam, en ons sien dat ma drankprobleem het, en dit is al 'n probleem, want sy noem dit 'n ritueel. Ons ontmoet vir Wouter by die skool in hoofstuk 2, en dit is meneer Brewer en sy LO taak. Wat wil jy word as jy eendag klaar is met skool? Hoofstuk 3 gaan grootliks oor Lien se eerste werk
Tant Mali se tuin en haar reëls. Jy moet altyd vriendelik wees, alles moet altyd glad verloop. Jy oom en tannie, niemand nie, jy sê meneer en mevrou. Hoofstuk 4 ontmoet ons vir Juffrou Breitenbach. Sy praat oor die toneelstuk, nog 'n meesterstuk, en na die tyd vra sy vir Lien om agter te bly. En sy sê vir Lien, sy kan sien, Lien is kwaad vir hulle, maar sy voel dis onregverdig, dat Lien hulle blameer vir wat in haar lewe verkeerd gegaan het. En dan vra sy vir Lien om te kom vir 'n audisie vir die toneelstuk. Hoofstuk 5, Lien verloor haar eerste werk. Onthou, sy het nie haar werk verloor omdat sy borde en glase gebreek het nie. Sy het die werk verloor omdat sy gevoel het Tant Mali hanteer dit onregverdig. Hoofstuk 6 het Lien gegaan vir 'n audisie en sy het besef sy hou van die verhoog, sy het tuis gevoel, sy het gehou van die reuk. In hoofstuk 7 is ons nou by Lien se tweede werk by Millennium Creations en ons ontmoet vir Dirkie en Donovan. Dankie. Hoofstuk 8 is Lien regtig gevlei omdat sy die rol van Weird Maria gekry het. Bram gaan sy hare sny by Millennium Creations en hulle besluit om die cricketspan te borg. Hoofstuk 9 gaan net oor waar Lien met haar ma praat. Hoofstuk 10 is lekker hoofstuk waar Mimi verjaar, ons het reeds daaraan geraak. Toe vra Juffrou Breitenbach vir Lien om die dramastoor of die rekwisietekamer reg te pak. Hoekom is dit belangrik? Want dit is waar Lien vir die eerste keer die pruik en die brilletjie gesien het. En toe verloor Lien haar tweede werk, nie oor enigiets wat sy gedoen het nie, maar so Ellen het teruggekom. Hoofstuk 12 kort hoofstukkie gaan oor Bramele wat in die nuwe Hempies cricket speel. Hoofstuk 13 vra Lien om die pruik en brilletjie by Juffrou Breitenbach te leen. Ek is jammer as ek vinnig gaan, ons moet nie nog by gedigte en villa uitkom, maar al hierdie gaan vir julle gestuur word. En dit is toe Lien die stap gee na haar derde werk toe, waar sy besluit het sy gaan bedel op straat. Eerste dag het sy vir Roos geroep, wat ontmoet wat baie lelik met haar was aan die begin en op haar geskree het omdat sy op haar hoek staan. En Roos het haar toe verwys na Johnny se hoek. Goed. Op straat leer ken Lien vir Tibby en Roos. Ons het reeds gepraat oor die raad wat hulle gegee het. En by die skool geniet Lien die toneelstuk. Daar ontmoet sy vir Hein wat op die mondfluitjie speel. Mimi en haar drywer Joe het vir Lien opgelaai van die toneelstuk af en besluit dat hulle gaan elke aand saamry. Ons ontmoet op die straat ook vir Sproet in die wit Volvo. En ons almal weet hy het 'n vrou en 'n dogtertjie en die dogtertjie was altyd nogal lelik met Lien. Sy was 'n regte brat, né? Sy het gesê, Britney, kyk hoe lelik is haar skoene, of Britney, dink jy sy's arm? Dan is dit daardie slegte dag by die skool, waar ma dronk by die skool aangekom het. En dit is toe Lien die eerste keer met Kyfie regtig gaan praat het, en wat hulle besluit het, ma moet kliniek toe gaan. Sally Swanepoel, wat ook in daardie eerste LO groepie was, het gesien toe ma dronk by die skool aankom. En die volgende dag het Lien gedink, Sally gaan vir haar lag. En Sally het gesê, Papa drink ook. En hy rook dinge wat sterker is as net gewone sigarette, né? So, Sally het verstaan waardeur Lien gaan. Sally het gesê, dis nie hulle skuld as hulle ouers probleme het nie. En later het Tibby presies dieselfde gesê, dis nie Lien se skuld dat haar maak sien daar's 'n foutjie, dat haar ma drink nie. Goed. Lien het op 'n stadium besluit sy wil teruggaan na hulle ou huis toe om te sien hoe dit nou lyk. En
een keer in die reën het Hein en sy ouers vir Lien opgelaai. Hoekom noem ons dit hier? Want aan die einde van die rit in die kar het Lien gesê, Hein se ouers is so normaal. Want al die ander mense in Lien se lewe se ouers is nie normaal nie. Wouter se ouers is geskei, Mimi se ouers is die pa nooit daar nie, so dit was vir haar 'n verrassing dat Hein normale ouers het. Lien het vir 'n naweek by Mimi gaan kuier en het baie geniet. En toe is ma terug uit rehab, uit die kliniek, en dinge het goed gegaan vir 'n rukkie. Ons weet almal van wat op by Lien se verjaarsdag gebeur het, toe tannie Bets gevra het of hulle wil wyn drink, en toe besef het ma kan nie, want 'n alkoholist kan nie meer wyn drink nie. Hoofstuk 25 is daar vir 'n bietjie komiese relief, dink ek. Margriet vertel vir hulle dat Spar se baked beans en pilchards op 'n special is, en Lien en Roos en Tibby het daarheen gegaan, en karretjies volgelaai met baked beans en pilchards, en die bestuurder van die winkel het dit vir hulle op halfprys gegee, al was dit nie by hulle winkel nie. En na die tyd het ons besef dit was by Checkers en nie by Spar nie. En dan gaan alles verkeerd by hoofstuk 26. Ma verloor haar werk by binnelandse sake, sy begin weer drink, sy het winkeldiefstal gepleeg, en nou gaan sy vir 'n tweede keer kliniek toe. En Lien besef, nou is dinge so sleg, as ons kan aanbeweeg, sy gaan nou in die oggend ook moet bedel, en dis hoekom sy vir Christian jok, oor hoekom sy gaan afwesig wees. Sy jok oor haar nek, sy sê sy het 'n nekbesering, en daarom gaan sy baie by die fisioterapeut wees, en nie in die skool nie. Hoofstuk 28 is 'n baie belangrike hoofstuk. Dit is Tibby se ongeluk. Tibby wat voor 'n kar inloop, en dan ry 'n trok oor sy bene. En die mense wat help by die ongeluk, en hoe Lien gereageer het, en hoe Lien so bly was om 'n bekende te sien, al was dit Sproet. En Sproet wat haar na sy huis toe vat, en dink dat Lien 'n prostituut is, en by hom sal slaap vir geld. En na die tyd het Lien in 'n kerk gaan sit en huil, en gewonder, hoe ver sal sy gaan vir geld? Terug by die woonstel, kon sy nie vir Tibby kry nie. Dirkie het haar gehelp, en hulle het polisie en hospitale gebel, en hoekom kon hulle nie vir Tibby kry nie, want Lien het nie geweet wat is Tibby se van nie. By die hospitaal, toe Lien later gaan kuier het sy gehoor, Tibby het albei sy bene verloor, en dis toe Lien die plan gekry het, dat Hein vir Tibby 'n karretjie moet bou. En dis nie waar Lien se goedhartigheid gestop het nie. Sy het met meneer Van Biljon by die rolbalklub gaan praat en gevra of Tibby tog nog daar kan bly, as hulle vir hom 'n fluitjie gee. Dankie. Sy het ook vir die ander bedelaars gevra vir bydra vir die karretjie, en ons almal weet, niemand kon regtig help nie, behalwe later Johnny, wat vir haar 'n klomp munte gegee het. Lien en Wouter kon weer 'n bietjie kuier, nadat hulle 'n lang ruk nie met mekaar gepraat het nie. Lien en Roos het ook gesels. Roos het vir haar vertel oor haar verlede. Tibby het sy karretjie gekry. In die begin het hy gesê, what must I do with this thing? En aan die einde kon hy sien, hy kan homself nou help. Tibby was terug by Entertainment Corner, maar dit het 'n rukkie vir hom gevat om weer die ou Tibby te wees. Iemand moes eers vir hom sê, wat dink jy gaan die bulle doen die naweek? Toe gebeur die groot wind, nee? Die wind het gewaai en Lien se pruik het van haar kop af gewaai en Kyfie het gesien sy staan op straat. En Kyfie het toe met Lien gepraat en sy het gedink Kyfie gaan net vir haar preek, maar hy het vir Lien heelwat oplossings gegee vir haar lewe. Ons kan deur aanbeweeg.
Lien het weer haar werk by Millennium Creations gekry, sy het ophou bedel, maar sy het vir Tibby en Roos gaan kuier. Daar was eintlik 3 belangrike besoeke, né? Sy het vir Tibby en Roos gaan kuier en vir hulle koekies gevat, en toe het sy vir haar ma gaan kuier in die kliniek, en sy het gesê, sal ma weer drink? En sy het ook vir haar ma gevra, dink ma, ons sal ooit vir pa kan vergewe. En by daardie besoek het sy vir haar ma CD gevat. Tweede besoek was vir haar pa in die tronk, en ek dink dit was baie moeilik vir Lien om vir haar pa te gaan kuier, maar ek dink aan die einde het dit so baie van haar skouers afgevat. En sy het vir haar pa 'n vraagie gehad, sy het gesê, hoekom het pa dit gedoen? En ons weet sy antwoord was, dat hy gulsig was. Soos nou daarom aan die einde, die aand van die konsert, baie dinge in Lien se lewe gebeur, sy het baie besluite geneem. Ons weet al vriende van die straat het kom kyk, en ma was daar, al was sy nie genooi nie, Lien het nie geweet haar ma sal uit die kliniek nie, en sy het weer klavier gespeel, en sy het die stukkie gespeel, wat sy altyd vir Lien gespeel het, toe Lien nog klein was. En Lien het toe besluit, sy gaan nie meer saam met Wouter na die matriekafskeid toe nie. Sy wou gehad het, Wouter moet saam met Riekie gaan, en sy kon dan vir Hein ja sê. En dis ook wat Lien finaal besluit het, sy gaan drama studeer. En in die naspel sien ons dat na al hierdie probleme, het almal gelukkig geëinde, almal was by mekaar. As daar enige vrae oor Lien is, kan jy ook vir ons dit net in die geselsboks skryf, ons sal vir julle antwoord. Baie, baie sterkte. Ek gee nou oor vir meneer Cronje. Ek gaan vra dat hy nader skuif. Ek sien mense sukkel om te hoor. Ek gaan gou kyk of ek iets met ons klank kan doen. Okay, soos Amanda gaan ek ook vinnig net, daar's nie genoeg tyd om die hele boek deur te gaan nie, maar net so vinnig belangrike aspekte van 'n drama deurgaan, 'n Vila se kind, en hooplik help dit van die leerders om so 5 of meer punte meer te kry in die Vila afdeling van môre. Soos Amanda vroeër gesê het, Vila se kind is vraag 7, so as jy Vila se kind behandel het, beantwoord asseblief vraag 7, want dit sal Vila se kind wees. Goed, soos ons weet, Vila se kind is 'n drama, en ons moet weet wat 'n drama is. 'n Drama is 'n storie wat geskryf is om deur akteurs opgevoer te word. So it's a play that you can watch in a theater. There are actors on stage and you can hear and see what they are doing. Jy kan hoor en sien wat hulle daar doen. In 'n drama is daar 'n bietjie ander woorde wat gebruik word wat dalk vreemd kan wees, so ek het so 'n paar woorde ingesit. Almal is nie belangrik nie, maar ek dink om te weet die hoofteks is die direkte woorde wat die karakters met mekaar praat, the direct words that are speaking with each other. Dan is daar neveteks. Dit is maar net toneelaanwysings wat in hakkies in die boek geplaas is. Dit gee instruksies aan die spelers oor hoe hulle moet optree en wat hulle moet doen. Dan daar's 3 bedrywe in Vila se kind, 3 acts, alles in Benjamin en Lucas se lewe en verskillende tonele ook scenes. Die nommer 3, 4 en 5 is nie te belangrik nie. Ek dink die gedagtespraak moet ons dalk aan aandag gee. Daar was al vrae gewees in die eksamen om te sê wat is die funksie van die gedagtespraak? Why is it there? This in brackets. Dan moet ons net weet dit is wat deur die akteurs se gedagtes gaan. Dit is wat hulle op daai stadium dink. Die gehoor kan dit nie hoor nie, maar die gehoor moet weet wat hulle op daai stadium dink. So ons as 'n gehoor is dit belangrik om te weet wat in 'n akteur of die persoon se gedagtes aangaan. Dan is daar altyd konflikvrae in al die genres van die boeke. En 'n konflikvraag is gewoonlik 2 punte, want konflik het 2 kante wat verduidelik moet word. There are 2 sides to conflict that needs to be explained. So konflik of botsing is wanneer 2 kante teenoor mekaar gestel word. In die drama word die tempo deur konflik aangehelp. Dit help ons om die karakters beter te verstaan en bring die tema na vore. Ons kry 2 tipe konflikte. Daar's 'n uiterlike konflik. Dis die maklike een om te identifiseer. Dit is die konflik tussen 2 persone. As ons dink aan die boek, Vila se konflik met die regstelsel of die sensusmanne, hulle het woorde vir mekaar, Vila is kwaad, die sensusmanne is kwaad. Lucas se konflik met Elias en dan ook Nina se konflik met Elias wat as uiterlike konflik gesien kan word. Dan die moeiliker ene wat hulle die afgelope 4 jaar meer op gefokus het en vrae stel wat hulle vra verduidelik watter innerlike konflik Benjamin beleef of verduidelik watter innerlike konflik Vila beleef op daai sekere oomblik.
Dit is wanneer konflik in die gemoed van 'n karakter plaasvind. Fila se manier om innerlike konflik te hanteer is deur optrede. Sy doen iets aan die saak. Daar waar hulle vir die sensusmanne vir Fila kom sê, het hulle kom laai hom op, hulle het hom kom oplaai, en Fila se innerlike konflik met haarself, moet sy keer, moet sy nie keer nie, moet sy die magistraat gaan sien, moet sy hom nie gaan sien nie, daai twee kante wat ons net dan moet verduidelik as hulle so 'n tipe vraag vra. Wanneer Lukas as kind voor Elias se mishandeling moes buig, Lukas wat heeltyd moet homself vra, moet hy vir iemand iets gaan sê, moet hy stil bly oor die mishandeling, die innerlike konflik wat hy beleef op daardie stadium, wat mens ook dalk kan verduidelik. Dan die tyd in die boek Fila se kind, alhoewel hierdie drama oor 17 jaar strek, word 3 hoofperiodes gedek, die 3 bedrywe, the 3 different scenes that we've got. Die eerste bedryf is van Lukas van Rooyen se verdwyning, totdat Benjamin Komoti by Fila weggeneem word. Dan die tweede gedeelte is waar Benjamin Komoti se transformasie na Lukas van Rooyen en Fila se vrugtelose stryd om haar kind weer terug te kry. En dan die laaste gedeelte oor die volwasse jong man Lukas van Rooyen se stryd om sy plek in die samelewing te vind. Dan in Fila se kind het ons ook 3 ruimtes wat belangrik is, en dit is belangrik om hierdie 3 ruimtes te ken. Die een ruimte is die lange kloof, die bos, en as ons later sien, is ook Nysna aan die einde van die boek. Die lange kloof, dis 'n warm en 'n droë plek, maar dis oop, ruim, there's lots of space en daar's lig. Dit is waar die Komoties bly. Fila besit wolwekraal, haar plaas neem in die distrik, die lange kloof. Sy boer met volstruise om vere te verkoop. Daar is liefde, goeie versorging en 'n sterk band met God. Fila leer haar kinders lees, skryf en somme maak. Fila en haar gesin is fliks, the hardworking. Benjamin word hier groot. That's why Fila found him at the age of 3 en van daar af verder groot gemaak. Die oopheid en lig verwys na die karakter se geluk en tevredenheid. Dan in die bos, half in kontras met die lange kloof, is 'n vrugbare plek, maar dis 'n donker wêreld. Die Wit van Rooyen gesin bly daar. Kers bly in die bos is dig, boomryk, lots of trees en cool. Die boswerkers is houtkappers. Die mense daar sukkel, hulle het nie genoeg geld nie, hulle is arm en agterlik. Die kinders is onversorg en Elias mishandel die kinders, he abuses them. Elias is lui en verwag van sy kinders om vir hom te werk. He doesn't want to work, he wants to sit, the kids must work so that he can get an income. Almal is ongeletterd. Hulle is nooit geleer om te lees en skryf nie, so they can't write and do stuff like that. Die donkerte van die bos verwys na die karakter se ongelukkigheid en sukkelbestaan. So die donkerte kan 'n figuurlike betekenis hê, dat hulle ongelukkig daar is, they are struggling, they don't enjoy it then. Daar's ook van jou blokkie gesit daar. Die kontras tussen lig en donker word ook in die karakter se gemoedstoestande afgespeel. The way that they feel word daar vir jou deurgegee. Waar Fila hulle gelukkig is, Elias en Bartha hulle die hele tyd negatief, mismoedig en ongelukkig. Dan die derde ruimte wat ons kry aan die einde van die boek is Nysna, wanneer Nina by Miss Weatherbury gaan werk en ook dan Lukas wat vir Nina gaan soek, wat hy dan vir John Ben en Khalil September daar ontmoet wat daar bly. Lukas gaan bly hier toe hy 19 jaar oud was. Die see is vir hom vryheid. It's a symbol of freedom en ontsnapping uit die bos. He escaped the negative area there where he was raised. Lukas was nog altyd lief vir die water. As jy onthou, die wat die fliek dalk gekyk het, vandat hy klein was om te skytjie op die water gespeel en vandat hy onthou van daai tyd af het hy nog altyd 'n liefde vir die water gehad. Dit is my so gemaklik gevoel het toe hy Nysna aangekom het en die see vir die eerste keer gesien het. Hy vind homself by die see. Dan motiewe, motives. There's always a purpose why you do something that drives you to find things out. Is daar motiewe in die boek wat nogals belangrik is? In die drama onderskei ons tussen die volgende motiewe. Ons het buitestanderskap. Lukas en Nina is buitestanders, daar outsiders. Lukas het moeilik in die bos aangepas. In die dorp is hy as 'n bosmens gebrandmerk en daar het hy ook gesukkel om aanvaar te word. Dit is dalk die rede waarom hy wou vasstel wie hy werklik is en waar hy hoort. Hy het nooit gevoel hy pas in nie, and that was his drive to find out whether he is Lukas van Rooyen or is hy Benjamin Komoti. Nina is ook 'n vreemdeling, she's also a stranger vir haar gesin en hulle verstaan haar nie, they don't understand her.
Sy is ook soms eienaardig, she's strange. Wanneer sy die bos verlaat om in die dorp te gaan werk, bevind sy haar in 'n vreemde plek, onder vreemde mense met vreemde gewoontes. So beskrywende woorde is onbekende, vreemde, is nie aanvaar nie, selfstandig en vervreemd. Dan die tweede motief waarna ons gaan kyk is Lukas se strewe om uit te vind wie hy werklik is. Sy strewe om weer met Vila verenig te word en sy gevoelens vir Nina het mettertyd gegroei tot 'n soeke na wie hy werklik is en waar hy hoort. Dan die derde motief is Vila se strewe na geluk was om haar handskind terug te kry. Sy loop 2 keer Knysna toe om met die magistraat te praat en loop selfs na die van Rooyen se boshuis om nader aan hom te kom. Haar geduld en geloof word beproef totdat Benjamin as jong volwassene self besluit het waar hy hoort. Dan die vierde ene, Elias se strewe na geld. Hy wil 'n olifant skiet om die ivoor te verkoop. Easy way to get money. In plaas van rykdom word hy liggaamlik gebreek en verander in 'n verbitterde en vereensaamde mens. Okay, so daai motiewe kan mens ook nog net na kyk. Ek sal ook hierdie PowerPoint stuur sodat julle dit met die leerders kan deel. Dan simbole. 'n Simbool is 'n teken wat gebruik word om 'n ander saak te verteenwoordig. 'n Simbool kan ook emosies wees. Byvoorbeeld 'n kopbeen is 'n simbool van gevaar. Hier's 'n paar simbole wat in die drama geïdentifiseer kan word. Die ruimte, die lange kloof. Dis 'n droë warm wêreld, maar oop en ruim. Dis 'n simbool van Vila en haar gesin. Hulle is eerbare, honorable, hardwerkende mense met Christelike waardes en dit is ook 'n simbool van gelukkige tye in daardie tyd. In kontras teen die vrugbare bos as teken van die sukkelende lui Elias en sy familie. Elias is wreed en aggressief en hy's nie 'n goeie pa nie en dit is ook 'n simbool van ongelukkige tye in van die karakters se lewe. Dan 'n voorwerpe wat 'n simbool speel in hierdie drama is Nina se botteltjies. Dit word die teken van haar drome en later haar drang na ontvlugting. She wants to escape her bad circumstances. Sy wil wegkom uit die bos uit en van haar pa af. Wanneer sy uiteindelik besluit om die botteltjies te begrawe, sy het in Knysna gewerk, teruggegaan om vir Elias hulle te vertel dat Lukas nie terugkom nie, het sy die botteltjies begrawe en dit is ook 'n simbool van haar bande met die bos wat sy begrawe, dat haar tyd in die bos verby is, sy nie teruggaan nie. Dan emosie kan ook 'n simbool wees. Benjamin se dubbele naam dien as 'n simbool van sy verwarring, confusion, en sy twyfel omtrent sy identiteit en sy gevoel vir Nina. Hy weet nie dat hulle dalk broer en suster is nie. Benjamin word ook 'n simbool van die mensdom wat sy plek in die verkwillende wêreld moet vind. Dan standvastigheid. In English I think it's being steadfast. Vila se streng, liefdevolle houding teenoor haar kinders, geloof en haar verhouding met haar man is 'n simbool van haar liefde en sekuriteit wat sy verteenwoordig. So Vila is 'n simbool van standvastigheid. Dan die bou van 'n drama. Jackie kan maar eintlik vir my afgaan tot by die kolom, dis makliker om daar te verduidelik. Asseblief. Daar is verskillende oomblikke in 'n drama wat hulle vir jou baie keer, het lanklaas so tipe vrae gevra, maar ek het al gesien 'n vraag stel vra dit in die, as ek nou 'n Engelse woord kan gebruik, monkey puzzle, wat jy of kolom A met kolom B moet pas, het al hierdie tipe vrae gevra. So ons net weet die fases van die drama. Ons kry die eksposisie of die uiteensetting. Dit is die begin van die drama. Dis waar die storie begin. Die gehoor, the audience, of ons as leser word ingelig oor die plek, die tyd, omstandighede, belangrike karakters en verhoudings met mekaar. So die voorbeeld van hierdie uit die drama is, die plekruimte is in die bos, Elias se monoloog waarin hy vir ons van hom en sy kinders vertel, die omstandighede waaronder Lukas van Rooyen weggeraak het, later Vila se plekruimte, naamlik die lange kloof en haar gesin is waar die storie begin. Dan kry ons die motoriese moment, die volgende gedeelte in die boek. Dit is die handelinge, die actions or the things that happened, wat spanning laat opbou. It builds tension. Die spanningslyn bou op tot die krisis en klimaks in die drama. Die gedeelte in die boek waar dit gebeur, die motoriese moment, is waar die sensusmanne se besoek die gebeure aan die gang sit. Dan kry ons die ontwikkelingsfase, die verdere verloop van die drama,
Die handeling of die motoriese moment word verder gevoer en daar is eerste tekens van naderende konflik. There is conflict on the way. Die gebeure nadat die sensusopnemers vertrek het, Benjamin Lucas se verblyf in die bos en Phila se stryd om haar kind terug te kry in die boek waar dit gebeur. Dan kry ons die krisisfase. Saak het nou breekpunt bereik en 'n uitbarsting kan nie gekeer word nie. Bartha eien Benjamin as haar verlore seun wat bos toe moet gaan, staan in die hof waar sy hom identifiseer het as haar seun. Dan die klimaks, die hoogtepunt. Dis die finale onvermydelike gebeurtenis in die drama. Konflik raak hewiger en die spanning raak erger. 'n Ommekeer van spanning vind plaas. Dit is waar Bartha se gewete haar pla. Sy erken, she admits, dat sy die verkeerde kind as haar eie uitgewys het. Dan die ontknoping, die afloop. Dit is die einde van die drama en die konflik word opgelos. Soms is daar 'n verrassing of onsekerheid. En hierdie ontknopingfase is daar waar die kind sy ou naam Benjamin Komoti weer vat en hy terug na die lange kloof toe trek. En die intrige is just a short summary of the book. Ek gaan nie nou daardeur lees nie. Tyd raak bietjie min. Ons kan maar gou na die karakters toe gaan, ons net weet wie die karakters is. As mens in 'n boek weet wie die karakters is dit regtig maklik om vrae te beantwoord want jy weet hoe elkeen inpas in elkeen se lewens. So die karakters in die lange kloof op Wolwekraal plaas is Phila Komoti. Sy is aards opreg hardwerkend. Sy is 'n goeie ma en sorg goed vir haar kinders. Sy is trots, she's a proud mother en fliks. Sy is baie godsdienstig. Sy is 'n goeie besigheidsvrou, sy boer met volstruis en wil ekstra grond by die Lagans koop. En Phila is 'n stabiele faktor in haar gesin. Dan haar man, Selin Komoti. Hy's 'n goeie man, maar sieklik en swak. Hy's baie lief vir Benjamin en help hom bootjies maak. Hy's godsdienstig. Hy's sensitief en sien wanneer Benjamin ongelukkig is. Dan het ons die hoofkarakter, Benjamin, of later Lucas van Rooyen. Hy's 'n buitestander, hy pas nêrens in nie. Hy's nie Phila se biologiese kind nie, maar hy voel ook nie tuis by die bosmense nie. Hy was 3 jaar oud toe hy by Phila se huis aangekom het. Toe hy 12 jaar oud was, so 9 jaar na dit, moes hy in die Nysna bos gaan bly. Hulle dink hy's die van Rooyen se seun Lucas. By die Komoties was hy goed versorg en hy het 'n goeie opvoeding gekry. By die van Rooyens is hy mishandel en verwaarloos. Hy hou van kleins af van die water. Hy bou bootjies om op die water te vaar. Hy moet hard by die van Rooyens werk. Toe hy vir Khalil September gaan werk by die see, begin hy wonder oor sy ware identiteit. Jackie, so 'n bietjie kan afskrol asseblief. Hy weet nie meer wie hy regtig is nie. Hy beleef identiteitskrisis, een van die temas in die boek. Hy raak verlief op Nina, wat op daai stadium sy suster is, en dit het konflik by hom veroorsaak. Daai innerlike konflik. Kan hy van Nina hou, kan hy nie van Nina hou nie, is hy sy suster of nie? Moet hy vir haar vertel, die innerlike konflik wat hy beleef. En hy ondersteun albei sy families tot aan die einde. Dan David Komoti, Phila se mooi kind, hy ondersteun haar, maar op 'n jong ouderdom is hy oorlede. Dan is daar Tolly Komoti, Phila se ander seun wat 'n alkoholist geword het. En dan die 2 sissies, Kitty Komoti en Emma Komoti, wat nie 'n baie groot rol in die boek speel nie. Dan is vir meneer Petrus Sondag. Hy's 'n wit man van die lange kloof en het simpatie met die Komoties. Hy het hulle ook ondersteun in moeilike tye. Hy's 'n soort beskermer vir die Komoties en hy help hulle om volstruise na Australië uit te voer. Dan is ook die karakters in die bos, die van Rooyens. Ons het vir Bartha van Rooyen. Sy's 'n tragiese, onseker figuur, not sure about herself. Sy kan nie standpunte neem nie. Haar man manipuleer en domineer haar. Sy verduur alles sonder om iets daaroor te sê. Sy laat toe dat Elias haar kinders fisiek en emosioneel mishandel. Sy doen wat die lange vir haar sê en jok oor Lucas in die hof. Sy is bang vir die dorp en die prosedure in die hof, daarom doen sy wat hulle vir haar sê. Sy bepaal die verloop van die verhaal, because she knows the truth, so she determined everything. Sy is die oorsaak van Lucas se identiteitskrisis. Sy ly aan skuldgevoelens, the guilt that she had, omdat sy gejok het. Wanneer Elias swakker word aan die einde, bely sy dat Lucas nie regtig haar kind is nie. Dan het ons Elias van Rooyen, die pa. Elias staan in kontras met Phila. Elias is 'n swakkeling en 'n leenaar. Hy's gewelddadig en probeer almal om hom beheer. Hy sien sy kinders as werkers en hulle moet die geld inbring vir hom gee. Hy's onbeskaaf, onopgevoed en lui.
Hy maak net planne om geld te maak, maar wil nie werk nie. En hy dryf vir Lukas en Nina uit die huis uit. Sends them to Knysna to go and work there. Dan Nina van Rooyen is Elias en Bartha se jongste kind. Sy's 'n buitestander soos Benjamin. Sy's lief vir die bos en speel as kind die hele dag in die bos. Sy word ook mishandel deur haar pa wat haar probeer verander. Haar pa dwing haar om soos die seuns in die bos te werk. Sy het 'n sterk persoonlikheid en bots met haar pa. There's conflict between them. Sy is nie bang vir haar pa nie. Sy speel 'n belangrike rol om vir Lukas in die bos te laat tuis voel en sy wys hom alles wat van haar of vir haar belangrik is. Sy moet op die dorp gaan werk om geld in te bring. Nina is die katalisator wat Lukas laat probeer uitvind wie hy werklik is. Omdat hy gevoelens vir haar gekry het, moes hy gaan uitvind of hy Lukas of Benjamin is. Dan is die twee broers, Willem en Christoffel, gaan nie veel oor hulle sê nie. En dan ander karakters wat ek ook nie veel oor nou gaan sê nie, is Tant Mali, Sophie, Tant Gertjie, Martiens en David wat aan die bos gebly het. Hulle het gehelp die kind soek in die begin. Ons het die konstabel, hulle help met die soek van Lukas. Hy kom 7 maande later en sê dat hulle bene van 'n klein kind in die bos gekry het. Dan het ons konstabel 2. Hy werk nou saam in die magistraat. Die magistraat dreig vir Vila en Elias met hom. Hy het die kinders ingebring sodat die uitkenparade kon plaasvind. Hy het ook namens die magistraat met Vila gepraat, toe sy die eerste keer oor haar kind gaan vra het. Dan die skoonmaker in die hof, ons kan maar aangaan, boswagter Kap, is ook 'n karakter, ons kan maar aanskraal, nie te belangrike rolle gespeel nie. Jackie kan maar nog afgaan. Jackie kan maar nog afskraal asseblief. Dan Armstrong en Khalil September, mense in Knysna. Armstrong waak by die spookskip. Dit is die eerste persoon met wie Lukas praat toe Knysna toe gegaan het. In Knysna het hy Khalil September ontmoet. Lukas gaan werk en bly saam met Khalil nadat hy uit die bos uit is. Khalil bied vir Lukas 'n nuwe toekoms. Hy vra vir Lukas om 'n blou bokkie strikke te stel. Khalil stem in om Lukas te leer roei en Khalil is skeel en daarom sal hy nooit op 'n groot skip kan werk nie. Dan die twee sensusopnemers, die lange en die dikke. Die dikke plan nie deurdat Benjamin dalk Lukas kan wees. Die lange sê vir Bartha wie om te kies. Hulle aksies bring die hele drama in beweging, daai motoriese moment waarvan ek gepraat het. Dan die magistraat. Hy moet nie besluit neem of die kind Benjamin Komoti of Lukas van Rooyen is. Probeer die wit mense gelukkig hou wanneer hy nie naluister nie. Dan Miss Weatherbury. Nina gaan werk by haar op die dorp. Sy sorg vir Nina tot sy volwassene is. Sy wil Nina maniere leer en ophelp in die lewe. Nina was eers 'n huishulp en later 'n companion vir haar gewees. Dan Mr. Ben. Hy gee vir Benjamin werk by die hawe. Hy sien aan die einde dat Lukas verander het en tot sy volle potensiaal gekom het. Hy sê ook dat Komoti 'n eerbare van is. En ek dink dit was 'n vinnige die laaste gedeelte, die temas. Die temas wat in die drama na vore kom is identiteit. Die mense soek na identiteit. Benjamin en Lukas se identiteit verander toe hy by sy wit familie gaan woon. Hy moet nou aanpas by hulle leefwyse. Toe hy die huis verlaat, moes hy van vooraf uitvind wie hy werklik is. Dan kry ons diskriminasie of mishandeling. Die stereotipering van mense op grond van hulle velkleur. Die samelewing van daardie tyd skryf voor dat 'n bruin vrou, Vila, nie 'n wit kind mag grootmaak nie. Die lewensomstandighede by die bruin familie is egter baie beter as by die wit familie. Sy wit pa probeer hom met geweld by die familie laat inpas en dwing hom met geweld om by sy bruin familie te vergeet. Dan klasverskille. Die klasseverskille in die samelewing. Daar is duidelike verskille tussen die Engelse mense wat in die dorp woon, die wit houtkappers in die bos en die bruin mense. Die Engelse het die autoriteit en beheer die regering. Die houtkappers en die bruin mense word as laagklas beskou en word ook so behandel. Dan magteloosheid. Die mense se magteloosheid teenoor die regering en owerhede. Vila probeer haar bes om te verduidelik dat sy Benjamin grootgemaak het en hy haar kind is. Die magistraat luister nie na haar nie en gee Benjamin vir die wit gesin. So hulle kan vir jou vra wat is die tema in die boek, dan kan jy een van daai gebruik as 'n voorbeeld en verduidelik. So dit was so vinnige oorsig oor Vila. Soos ek gesê het, ek hoop dit help om darm so 'n paar punte ekstra te kry. Dan die laaste afdeling, vraag 9.
Nie ek of Amanda doen ongelukkig gedigte by die skole nie. Maar ek het so vinnig opsomming net gemaak oor gedigte. Ek weet gedigte maak baie van die leerders senuweeagtig, want daar is 10 gedigte wat geleer moet word en net 2 word gevra. Die pluspunt is, die gedig word vir jou in die eksamenvraestel gegee. So met ander woorde, daar is vrae wat gevra word, wat jy direk uit die gedig wat vir jou gegee word, kan gaan haal. So as jy jou basiese goeders van gedigte ken, is daar definitief die helfte van die vrae wat op die gedig wat daar vir jou gegee is gebaseer is, dat jy regtig antwoorde daar kan kry. Ek het so vinnig 'n opsomming net hierso vir julle van die 10 gedigte, verdeel tussen die gedig se naam, die tema van die gedig, die boodskap of die les, the message or the lesson that you get from this poem, the type of poem that we've got, die tipe gedig, en dan die beeldspraak, die vergelyking, metafoor en personifikasie wat elke gedig vinnig voorkom wat hulle dalk vir jou kan vra, wat jy vinnig net deur kan scan. So die eerste gedig is Krisis. Dit is innerlike krisis tussen hart, jou gevoelens, jou feelings en jou mind, jou verstand. Die tema van hierdie gedig is die verhouding tussen die hart en die verstand. Die les of die boodskap, al wil mens soms jou hart volg, is daar tog kere waar jy liewer vir jou kop, jou verstand moet luister, as besluite geneem word. Die tipe gedig is Italiaanse sonnet, gaan leer jou die kenmerk van Italiaanse sonnet, want as hulle dit vir jou dalk vra, jy dit kan neerskryf, en dan die beeldspraak wat in hierdie gedig voorkom, daar is personifikasie, hart en hoof word as persone voorgestel, daarom die hoofletters. Dan ken jy die C, die volgende gedig. Die tema is vissers waag hulle lewe vir die see, want die see is onvoorspelbaar, so is nie seker wat jy daar gaan kry nie. 'n Mens kla maklik as jy nie self met iets moet sukkel nie. Dan die les wat mens leer, die vissers plaas hulle lewens op die spel om in die vraag na vis te voorsien. Of, as jy vis koop en eet, dink aan die gevare, the dangers, wat die visserman moet deurgaan om die vis te vang. Die gedig kan as 'n monoloog gesien word, met ander woorde 'n gesprek met een persoon. In hierdie gedig kry jy vergelyking, metafoor en personifikasie. Die vergelyking is in reël 2. Die see lyk soos 'n blink geskuurde voorstoep. Daar is ook in reël 21, 22, 28 voorbeelde. Kyk vir die woordjie soos. Dan die metafoor, die swart wind. En dan personifikasie, die bulderende wind, die dood staan voor die deur, die wind blaas, die see gluur. Klomp voorbeelde daarvan wat hulle vir jou kan vra. Dan wetenskap mannetjies, wetenskap is nie alles nie. Dis die negativiteit onder wetenskaplikes. Moenie wetenskap bo alles stel nie. Let eerder ook op natuurskoon en emosie. Die gedig se vrye vers. Ons kry ook 'n voorbeeld van personifikasie in strofe 2, die son wat sy kop stamp en bloei. Dan eksamenlokaal, gaan maar net oor die eksamenvrees, the fear that you got to write an exam. Vir volwassenes, die les wat ons moet leer is, ons moet bewus wees, we need to be aware, van die groot angs wat leerders tydens 'n eksamen ervaar. En dan die les vir leerders, moenie die middag voor die eksamen leer nie, dit veroorsaak angs, soos meeste van julle tans deurgaan. Dis ook 'n vrye vers. Dan beeldspraak wat voorkom is metafoor en personifikasie. Die metafoor, die insamel van die antwoordstelle word gelykgestel aan die insameling van 'n oes. En dan die personifikasie, banke wat tjoepstil is of die horlosie wat die tyd aftel. Dan die heks van Heksrivier, gaan maar oor liefde. As jy kans op liefde gegee word, gryp dit aan, moenie voorwaardes stel nie. Dis 'n belade, is maar 'n storie wat vertel word, en daar is personifikasie, die wind wat huil en die heuwels wat vou. Haar uitvaart, dit gaan maar oor dood en verlies van 'n geliefde. 'n Mens is magteloos om die dood te keer. You can't do anything about that. Ouers beleef baie pyn as 'n kind sterf of swaar kry. Ons kry ook metafoor in hierdie gedig. Die digter stel een saak direk in die plek van 'n ander. Strofe sien reël 4, die doodsgordyn, dood wat soos 'n gordyn voor haar gewag het. Dan sproeireën. Dit is maar vroue en hulle geure. Dit is 'n positiewe assosiasies van geure en vroue. Let op die geure van vroue in jou lewe. Dit is 'n besondere positiewe ervaring. Vrouens is spesiaal en moet gekoester word. Baie metafoor in die gedig. In reël 1,
Sy nooise reuk word aan die geur van 'n narkie gelykgestel. In reël 2 kan Neelat hom aan sy ouma dink. En in reël 4 elke vrou word aan 'n geur gekoppel. Dan dans van die reën. Reën in die Kalahari of droogte getuisterde gebiede gaan maar oor blydskap oor die reën, that you're happy when it rains, when it's really dry, when there's drought. Ons moet bly wees wanneer dit reën, veral mense wat in droë plekke bly. Dis ook 'n vrye vers. Ons skryf voorbeeld van personifikasie in die gedig. Die koms van die reën word as 'n dansende suster uitgebeeld. Sy loer skelm, haar oë is skaam, sy lag saggies. Dan Hans Wors, veroordeel teenoor mense wat anders is. Mense met gebreke, moederliefde vir 'n kind. Ons moenie mense wat anders is as minderwaardig beskou nie, moenie mense veroordeel nie. Ook metafoor in die gedig, reël 18, die Hans Wors word gelykgestel aan 'n kabouter omdat hy so kort is as gevolg van sy krom rug. En die laaste een, 'n hardloper, ouderdom of die dood, die lewe is 'n wedloop en die dood of ouderdom gaan altyd wen. 'n Mens is magteloos om ouderdom of die dood te keer, almal gaan eendag doodgaan. Metafoor in die gedig, die hele gedig vorm 'n metafoor, die wedloop word gelykgestel aan die mens se lewe. So vinnig opsommend gedigte. Ook, soos ek sê, ek dink dit is baie behulpsaam om deur te gaan, om die vrae wat hulle vir jou gaan vra te kan beantwoord. Ek hoop regtig hierdie aanbieding van Lien, Vilaskind en gedigte het van julle gehelp. Sterkte met môre, bly kalm, jy het nog genoeg tyd, gaan leer en maak seker jy is voorberei.